'N Bal val van die rand van 'n tafel af. Ignoreer die effekte van lugwrywing. Watter een van die fisiese hoeveelhede wat tydens die val met die bal geassosieer word, bly konstant? Die korrekte antwoord is A, die gewig. Kom ons kyk gou na ons vier opsies. Gewig is gelyk aan die massa van die voorwerp wat konstant gaan bly en gravitasieversnelling wat konstant gaan bly. So, massa bly konstant, gravitasieversnelling bly konstant, met ander woorde die gewig bly konstant. So A is die korrekte antwoord. Dan B, momentum is P gelyk aan mv. So, momentum is direk eweredig aan die snelheid van die bal. Soos die bal na benede val, neem die snelheid toe. Met ander woorde, die momentum gaan toeneem. Massa bly wel konstant. So dit gaan verander, B is verkeerd. Dan die kinetiese energie. Dit is gelyk aan 1/2 mv kwadraat. Duidelik, die snelheid gaan toeneem en dus gaan die kinetiese energie kwadraties toeneem. Dit is daai parabool wat jy moet visualiseer. En dan die gravitasiepotentiële energie. Dit is gelyk aan die massa van die bal maal met gravitasieversnelling. Daai twee bly konstant, maal met die hoogte. Nou die hoogte neem af soos wat die bal val, so die potensiële energie gaan afneem. So die korrekte antwoord is A.